Goeiemôre graad 12s. Ek doen vandag saam met jou hersiening oor momentum wat jy reeds in die eerste kwartaal gedoen het. Daar is heelwat konsepte wat hand aan hand saam met momentum gaan. En ons begin met Newton se tweede wet. Momentum is eintlik 'n uitvloeisel uit Newton se tweede wet uit. Onthou die oorspronklike formule daarvan is F net is gelyk aan M maal A. As ons nou die versnelling vat en ons skryf dit volgens die definisie, die tempo waarteen snelheid verander, so dan word dit Vf minus Vi op delta t. Dan gaan die boonste gedeelte van daardie vergelyking, die konsep van momentum vir ons weergee, wat natuurlik dan die produk is tussen die massa en snelheid van 'n voorwerp. So Newton se tweede wet in terme van momentum klink dan so. Die netto krag wat op 'n voorwerp inwerk is gelyk aan die tempo van verandering van momentum van die voorwerp in die rigting van die netto krag. So wat dit vir jou sê is die verandering in momentum is 'n vektor want dit is in dieselfde rigting as die netto krag wat ook 'n vektor is. En dan weet jy natuurlik tempo is 'n sleutelwoord om vir jou te sê in die definisie se formule gaan tyd onder die lyn staan. So snelheid is 'n vektor, massa is 'n skalaar. Die oomblik as jy 'n vektor en 'n skalaar met mekaar vermenigvuldig, kry jy ook 'n vektor as 'n antwoord en momentum gaan dus grootte en rigting hê. Ons gaan werk met 'n geslote stelsel. Wat beteken die netto eksterne kragte is 0 en ons gaan wrywing dus uitskakel. Wanneer ons in so 'n geslote stelsel werk, gaan die totale momentum konstant bly volgens die behoud van momentum. Kortweg wiskundig kan ons die sigma teken gebruik om dit te skryf. Die sigma teken in wiskunde beteken natuurlik die som van. So jy die totale som van al die momentum voor die botsing, wat gelyk is aan die totale som van die momentum na die botsing. Onthou die botsing kan ook as 'n ontploffing gesien word. So wanneer ons kyk na hierdie botsing, en ons bring nou Newton se derde wet in, dan beteken dit volgens Newton se derde wet, die krag van voorwerp A op B is gelyk maar teenoorgesteld as die krag van voorwerp B op A. As dit waar is vir die krag, en ons vermenigvuldig dit met tyd, maar tyd is 'n skalaar, so dit beïnvloed geensins die rigting nie, en hierdie kontaktyd is outomaties dieselfde vir al twee voorwerpe. Onthou, voorwerp A kan nie langer in kontak wees met voorwerp B, as wat B met A is nie. Jy kan nie langer in kontak wees met jou stoel as wat jou stoel met jou is nie. So, die tyd outomaties is dieselfde tyd. So vanuit Newton se derde wet weet jy ook die impuls is gelyk maar in die teenoorgestelde rigting. En impuls het ons natuurlik gekry uit die herskryf van Newton se tweede wet. As ons daardie tyd wat onder kan die lyn staan aan al twee kante vermenigvuldig, dan kry ons hier aan die linkerkant van hierdie uitdrukking die konsep van impuls, wat die produk is tussen die netto krag en die tyd wat die netto krag op die voorwerp inwerk. In waarde gaan dit gelyk wees aan die verandering in momentum, met ook dieselfde rigting natuurlik, omdat dit ook 'n vektor is. Maar jy kan nie skryf as definisie daarvoor dat dit die verandering in momentum is nie. Impuls se definisie is die produk van die netto krag en die tyd wat die netto krag op die voorwerp inwerk. Dan gaan ons natuurlik ook kyk na die verskil tussen elastiese en onelastiese botsings. En 'n onelastiese botsing is waar die kinetiese energie nie konstant bly nie. Ek wil graag momentum verder vir jou verduidelik deur twee video's vir jou te wys. Die eerste een is van twee balle wat laat val word. Hierdie twee balle is in kontak met mekaar en bots dan tegelijk teen die grond. Maar hulle massas verskil radikaal. Kyk gerus wat gebeur. Ons het 'n groot bal en 'n tennisbal.
en hulle bots tegelijk teen die grond. Maar jy kan onmiddellik die effek sien van die verandering in snelheid op daar die kleiner bal. Omdat sy massa soveel kleiner is, is die verandering in sy snelheid baie groter, want die momentum van die twee balle gaan dieselfde wees. En dit is soortgelyk aan wat gebeur in 'n botsing tussen 'n vragmotor en 'n kleiner voertuig. Dit is waarom die bestuurder van die vragmotor baie keer min besering sien, terwyl die persone in die kleiner voertuig baie ernstige beserings kan opdoen. Die verandering in snelheid vir die kleiner massa is ontsettend groot in vergelyking met die groter massa. So as ons nou na die regterkant van die skerm kyk en ons gebruik die formule vir impuls om dit te verduidelik, dan weet jy nou uit Newton's derde wet dat die krag dieselfde grootte is. Die kontaktyd is dieselfde grootte. So met ander woorde, jou verandering in momentum gaan dieselfde wees. As ons hier 'n 3000 kg voertuig vat in vergelyking met 'n 1000 kg voertuig en albei van hulle ry teen 'n beginsnelheid van 30 meter per sekonde na mekaar toe. So jy kan sien die teken verskil omdat ons werk met snelhede. Tydens 'n kop-aan-kop botsing en ons maak die aanname dat die groter voertuig, die vragmotor, tot stilstand kom tydens hierdie botsing. Wat is die implikasie op die kleiner voertuig? Wiskundig as jy nou hierdie gaan uitwerk volgens die wet van behoud van momentum, gaan die eindsnelheid van hierdie voertuig 60 meter per sekonde wees. Kyk baie mooi wat is die implikasie daarvan. Dit is nie net die snelheid wat verdubbel in grootte nie, dit verander ook in rigting. So presies dit wat met hierdie kleiner bal gebeur het. Die groot bal het 'n redelike klein verandering ondergaan in sy snelheid, terwyl die kleiner bal 'n baie groot verandering in sy snelheid ondergaan het. En juist dit maak dat daardie passasiers van die kleiner voertuig baie keer baie seerder kry. I have a feeling that we are very close to a perfect demonstration. We're going to see that ball drop. With the forward and backward momentum matched as close as they're going to get it, the pressure's on Grant for a perfect release. I don't know about you guys, but that looked pretty good to me. Let's check the high speed. It really looked good to the naked eye, but the judge in this case is the high speed. What
God, it's like a cartoon. It's just in the air. It stops and it just falls. Look at that. Fantastic. I mean, look, it doesn't move at all. It's going straight down. Woo! We did it! We did it! Baie opgewonde om na 3 dae uiteindelijk die resultaat te kry wat hulle gesoek het. Waarna hulle gekyk het, was om te bewys dat die momentum in die voorwaartse rigting van die voertuig precies gelijk is aan die momentum van die bal in die terugwaartse rigting as hy geskiet word teen die snelheid wat hy moet hê om sy momentum uit te kanselleer. Jy kan gerus na hierdie video ook op die internet gaan kyk. Dis indrukwekkend hoe hard hulle moes werk om daar die resultaat te kry. Kom ons kyk nou na 'n paar voorbeelde. Terwyl 'n persoon in sy motor, massa 1000 kg, teen 40 meter per sekonde beweeg, bots hy kop aan kop met 'n vragmotor, massa 5000 kg, wat teen 20 meter per sekonde beweeg. Na die botsing beweeg die motor en vragmotor saam. Ons gaan in 'n geslote stelsel werk, want ons ignoreer die effekte van wrywing. Bereken die snelheid van die motor onmiddellik na die botsing. Ons gebruik ons wet van behoud van momentum. Die totale momentum voor die botsing gaan gelyk wees aan die totale momentum na die botsing. Jy is baie welkom om 'n klein tabelletjie vir jouself te trek en die inligting daarop vir jou te organiseer. Dit maak dit op die ouene makliker met jou invervanging. Die massa van die motor en sy snelheid voor die tyd. So ek skryf dit in die volgorde MV, net soos wat ek dit sou invervang. En dan natuurlik vir die vragmotor gaan ek onmiddellik die teken invervang wat aandui dat dit in die teenoorgestelde rigting beweeg as wat die 40 was. Na die tyd sit die twee aan mekaar vas en gaan hulle dus gesamentlik met een snelheid beweeg as 'n 6000 kg massa. So ons kan nou invervang en nou kan jy gerus jou sakrekenaar nader trek en die berekeninge saam met my doen. Dis nie die moeilikste wiskunde nie, dis net 'n bietjie vermenigvuldig, optel, aftrek en deel. So kom ons kyk of jy by die regte antwoord kan uitkom. Maal die 40 met die 1000, so ons het 40.000, en dan gaan jy aftrek die 5000 maal die 20, en jy moet deel dan met 6000. Die antwoord waarby jy uitkom is 'n negatiewe waarde, min 10. Jy kan nie die antwoord net so los nie. Dit is die korrekte wiskundige waarde, maar dit het wetenskaplike betekenis, omdat dit 'n vektor is. So jy moet eers die korrekte wiskundige antwoord neerskryf en daarna wys hoe jy dit wetenskaplik interpreteer omdat dit 'n vektor is. As hierdie waarde negatief is, beteken dit is in dieselfde rigting as wat die 20 oorspronklik was, met ander woorde na links. Ons het regs gekies as positief en daarom is negatiewe waardes na links. Navorsing het getoon dat kragte groter as 85.000 Newton tydens botsings noodlottige beserings kan veroorsaak. Die botsing hierbo beskryf hou vir 0,5 sekondes aan. Bepaal deur middel van 'n berekening of die botsing hierbo tot 'n noodlottige besering kan lei. Hierdie tipe vraag is belangrik om raak te sien en te herken. Dit word gereeld in fisika gevra. Wat jy eintlik moet doen is 'n berekening wat vir jou krag uitwerk en dan gaan jy twee waardes met mekaar moet vergelyk om 'n gevolgtrekking te maak. So maak seker dat jy al die stappe mooi neerskryf. Berekening, vergelyking van waardes en gevolgtrekking. Ons begin deur die netto krag uit te werk. Ons kan hierdie krag uitwerk met die kleiner voertuig, die 1000 kg massa. Sy snelheid verander van 40 na min 10. Onthou, ons het daardie min 10 in die vorige vraag uitgewerk. En dis juis waarom jy daardie minus 10
moet neerskryf as 'n antwoord. Dit was die wiskundige antwoord wat jy moet oordra na jou volgende som toe. So jy kan nie net daardie stap uitlaat en nie die minus 10 skryf nie. Dit is belangrik om dit raak te sien. Jy het daardie minus nodig in die volgende in vervanging. As ons nou die grootte van die krag uitwerk, kom jy uit by minus 1 maal 10 to die mag 5 newton. Alternatiefelik kon jy met die vragmotor gewerk het, want het nou Newton se derde wet sê die krag is ewe groot, maar in die teenoorgestelde rigting. En dis 'n vinnige manier vir jouself om te toets of jy by die regte antwoord uitgekom het, want ek moet nou weer by 1 maal 10 to die mag 5 newton uitkom, maar met 'n positiewe teken. So ons vervang in, die aanvanklike snelheid was min 20 en die eindsnelheid min 10. As jy hierdie nou met jou sakrekenaar uitwerk, dan kom jy by precies dieselfde antwoord uit. En onthou, dit maak nie saak in watter formaat jy jou antwoord skryf nie. Jy kan dit uitskryf as 100.000 newton of jy kan dit skryf as 1 maal 10 to mag 5 newton. So dit is ons berekening. Die volgende stap is nou om twee waardes met mekaar te vergelyk en te sê die krag wat tydens hierdie botsing uitgeoefen word is groter as die maksimum 85.000 newton wat gaan voorkom dat noodlottige beserings veroorsaak word. So die feit dat hierdie krag groter is as daardie 85.000 sê vir jou die gevolgtrekking, ja, mense kan noodlottig beseer word tydens hierdie botsing. Ons kyk na die tweede voorbeeld, wat baie soortgelyk aan die eerste voorbeeld is. Ons het weer 'n voertuig en 'n vragmotor wat in 'n kop-aan-kop botsing gaan wees. Beide van hierdie voertuie het dieselfde snelheid, 20 meter per sekonde, maar in teenoorgestelde rigtings. Ons het egter nou net veranderlik is in terme van die massa. Die kleiner voertuig het 'n massa M en die vragmotor het 'n massa 2M. Die voertuie bots en sit aan mekaar vas na die botsing. Ons moet die snelheid na die botsing bereken. So ek begin met my formule, sigma PI is gelyk aan sigma PF. As ek my waardes vir myself organiseer, dan kan ek sien die motor met die massa M ry teen 20, die vragmotor met die massa 2M ry teen min 20 en na die tyd is die gesamentlike massa dus 3M. So jou vraag kan nou wees, maar hoe op aarde gaan ek by die snelheid uitkom as ek nie die massa het nie? Kyk mooi, as jy wiskundig na daardie uitdrukking kyk, sal jy sien daar is 'n M in elke term, wat beteken jy kan die M uitkanselleer. Dit maak dit natuurlik 'n baie eenvoudiger wiskundige vergelyking. Dan gaan ons sê 20 en dan minus 40 gedeel deur 3. En dit behoort jou by die antwoord van minus 6,67 meter per sekonde te bring. Weereens is dit belangrik om daardie antwoord neer te skryf indien jy dit sou nodig kry vir 'n volgende berekening. Maar jy moet ook dit wetenskaplik interpreteer. Ons het weer eens regs gekies as positief, met ander woorde oos was positief. Hierdie negatiewe antwoord sê dus vir my die finale rigting was wes. Tydens impak oefen die motor 'n krag van grootte F op die vragmotor uit en ondervind 'n versnelling van grootte A. Bepaal in terme van F die grootte van die krag wat die vragmotor op die motor uitoefen tydens impak en gee 'n rede vir hierdie antwoord. Ons het nou al 'n paar keer daaroor gesels. Die krag van die motor op die vragmotor is gelyk, maar teenoorgestelde rigting van die krag van die vragmotor op die motor. So as hulle slegs vir jou vra ten opsigte van die grootte van die krag, dan gaan dit ook F wees en die rede is Newton se derde bewegingswet. Bepaal nou in terme van A wat die versnelling van die vragmotor tydens die impak sal wees en gee 'n rede vir die antwoord. Versnelling lê natuurlik is die sleutelwoord vir Newton se tweede wet. Ons weet nou die krag is dieselfde.
maar die massa verskil. As die vragmotor se massa 2m is, gaan sy versnelling 'n halwe a wees, want jy moet by dieselfde F net uitkom. Jou massa en versnelling is omgekeerd eweredig aan mekaar. Beide bestuurders dra identiese sitplekgordels. Watter bestuurder sal waarskynlik die ernstigste beseer word tydens impak? Verduidelik die antwoord deur na versnelling en snelheid te verwys. So jy moet nou 'n netjiese antwoord skryf as dit in 'n eindeksamen vir jou gevra word. Wanneer jy 'n verduideliking in fisika moet gee, probeer in die eerste plek 'n formule identifiseer. En dan gaan jy kyk na jou onafhanklike, afhanklike en konstante. Jy weet dat die krag op beide van hierdie persone dieselfde gaan wees met dieselfde kontaktyd. Maar as jou massa nou gaan verskil, die massa verdubbel ten opsigte van die vragmotor. As ons dieselfde snelheidverandering het, gaan die krag outomaties verander. As ons die tyd verander, gaan dit die krag beïnvloed. So, wat gaan met ander woorde gebeur ten opsigte van versnelling wat hier in die blou sirkel lê en dan saam met dit snelheid wat aan die bokant van hierdie vergelyking lê? Die motorbestuurder gaan meer ernstige beserings opdoen. Omdat sy massa kleiner is, gaan sy versnelling groter wees. En daarmee saam dus die verandering in snelheid. Ons kyk na voorbeeld 3. 'n 2 kg blok in rus op 'n gladde, wrywinglose horisontale oppervlak. Die lengte van die blok is x. 'n koel met 'n massa van 0,015 kg wat ooswaarts teen 400 meter per sekonde beweeg, tref die blok en beweeg regdeur met konstante versnelling. Verwys na die diagram hieronder en ignoreer enige verlies van massa van die koel en die blok. Die blok beweeg ooswaarts teen 0,7 meter per sekonde nadat die koel daaruit tevoorskyn gekom het. Die eerste vraag sê, bereken die grootte van die snelheid van die koel onmiddellik nadat dit uit die blok tevoorskyn gekom het. Ons het die wet van behoud van momentum wat vir ons sê die totale momentum voor die tyd is gelyk aan die totale momentum na die tyd. Ek organiseer die waardes vir myself. Die koel het 'n massa van 0,015 en beweeg teen 400 meter per sekonde. Die blok met sy massa van 2 staan stil. Na die tyd beweeg die blok teen 0,7 en wat ons moet uitwerk is die snelheid van die koel. So nou kan ek maklik my waardes gaan invervang volgens die tabelletjie wat ek getrek het. Kry jou sakrekenaar nader en werk uit 400 vermenigvuldig met die 0,015. Dan moet jy die 2 maal 0,7 aftrek, so jy gaan 1,4 aftrek, en dan moet jy deel met 0,015, om die eindsnelheid van die koel te kry. En dit is 306,67 meter per sekonde. Indien dit die koel 0,002 sekondes neem om deur die blok te beweeg, bereken die lengte x van die blok. Vir lengte x beteken dit in terme van bewegingsvergelykings, ons kan ook die verplasing van die koel bereken en dit sal ooreenstem dan met die lengte van die blok. So hoe ver beweeg hierdie koel om daardie verandering in snelheid te ondergaan? As ons daardie afstand wil uitwerk, kan ons met bewegingsvergelykings werk of ons kan natuurlik met die arbeid-energie-stelling werk, want dit het ook 'n verplasing in. Vir beide daardie metodes moet ons in elk geval eers by die netto-krag uitkom. As ons met die koel werk en sy verandering in momentum uitwerk, massa 0,015, aanvanklike snelheid 400
en eindsnelheid 306,67. Dan kry ons die verandering in momentum vir die koel as -1,4. Deel dit nou deur die kontaktyd en jy kry die netto krag van 700 Newton. Jy kom by dieselfde antwoord uit as jy dit natuurlijk vir die blok uitwerk. Die blok se massa is 2, beginsnelheid 0 en eindsnelheid 0,7. Dan kom jy ook by een netto krag van 700 Newton uit. Natuurlijk met teenoorgestelde tekens, omdat daar die krag in verskillende rigtings werk. So die eerste moontlike metode is om met die arbeid-energiestelling te werk. Ons weet W net is gelyk aan die verandering in kinetiese energie. Maar W net kan uitgewerk word deur F net delta X cos theta. Die F net het ons nou uitgewerk, dis die 700 Newton. Die verplaasing X gaan vir ons die lengte van die blok gee. Ons het die massa en die verandering in snelheid. So ons kan invervang. Hoe ver beweeg hier die koel as dit 'n verandering in snelheid ondergaan van 400 na 306,67? Jou begin en eindsnelheid word invervang, die massa van die koel 0,015. Die grootte van hierdie hoek 180 grade sê vir ons dat die hoek tussen die netto krag en die verplaasing 180 grade is. So die netto krag is in die teenoorgestelde rigting as die verplaasing. Onthou, die koel beweeg oos deur die blok, maar die blok gaan 'n krag op die koel uitoefen na die linkerkant in die westelike rigting. So die krag van die blok is teen die koel se beweging en dis waar hierdie 180 grade vandaan kom. Ek glo jy het intussen al besig geraak met jou sakrekenaar om hierdie waarde van delta X vir ons uit te werk. Die verplaasing wat die koel ondergaan is 0,71 meter. Met ander woorde, lengte X is 0,71 meter. Alternatiewelik kan ons met Newton se tweede wet werk. En dit gaan altyd 'n alternatiewe metode wees vir die arbeid-energiestelling. Onthou daardie twee is uit mekaar afgelei. Die arbeid-energiestelling kom uit die tweede wet uit. F net het ons uitgewerk, dis 700 Newton, die massa van die koel 0,015. En daarmee kan ons dus die versnelling uitwerk. Onthou dit moet 'n negatiewe waarde hê, want dit maak daardie koel stadiger. En nou kan jy enige een van jou bewegingsvergelykings gebruik waarin daar 'n delta X voorkom om die verplaasing uit te werk. Die beginsnelheid van die koel was 400 meter per sekonde. Die tyd wat hierdie koel deur die blok beweeg het was 0,002. En jou versnellingswaarde kan jy nou daardie waarde gebruik wat jy uitgewerk het. Jy kom by dieselfde waarde uit wat beteken die lengte van die blok is 0,71 meter. Ons kyk na voorbeeld 4. Die diagram hieronder toon twee trollies P en Q wat op 'n plat wrywinglose horisontale spoor deur 'n saamgeperste veer aan mekaar gehou word. Die massas van P en Q is onderskeidelik 400 en 600 gram. En dit moet sommer dadelik 'n rooi liggie by jou laat aangaan. Dit is nie in die SI eenheid gegee nie, so jy gaan dit moet omskakel na kilogram toe. Maak seker dat jy nie so iets miskyk wanneer jy die inligting in die vraag lees nie en merk dit sommer dadelik met 'n glimpen, sodat jy weet jy moet 'n omskakeling doen. Wanneer die trollies losgelaat word, neem dit die veer 0,3 sekondes om na sy natuurlike lengte af te wen. Trolly Q beweeg dan na regs teen 4 meter per sekonde. Bereken die snelheid van trolly P nadat die trollies losgelaat is. Ek het die wet van behoud van momentum en jy is baie welkom om
die wet van behoud van momentum ook voor jouself in een meer uitgebreide formaat te skryf. Onthou net, jy gaan slechts één punt kry vir die formule, die boonste formule of die onderste formule. Skryf die boonste formule altyd neer en maak seker dat jy hom volledig neerskryf. Dit is die kortste een om neer te skryf en dan weet jy jy het die punt vir die formule. Jy kan dit daarna vir jouself uitbrei om dit makkeliker te maak om in te vervang. Voor die tyd is hierdie twee aan mekaar vas en staan hulle stil, so die hele linkerkant van jou vergelyking gaan nul wees. Na die botsing, en ons praat hier van een botsing in aanhalingstekens, en dit is eintlik meer van een ontploffing, het jy die eindsnelheid van die voertuig P, en sy massa was 0,4 kg, en Q, wat beweeg met een snelheid van 4 meter per sekonde. Eenvoudige wiskunde, vermenigvuldig die 4 met die 0,6 en deel dan met die 0,4 en jy behoort uit te kom by 'n antwoord van minus 6 meter per sekonde. As ons gekies het dat die snelheid van 4 positief is en dit is natuurlijk die snelheid van Q na rechts, dan beteken dit hier die minus antwoord wys vir ons dat dit na links is. Die twee beweeg weg van mekaar af. Bereken nou die grootte van die gemiddelde krag wat deur die veer op trolliekie uitgeoefen word. Ons gebruik die formule vir impuls en ons wil F net uitwerk. Die tyd van hierdie botsing is 0,3 sekondes. Trolliekie se massa is 0,6. Beginsnelheid 0 en eindsnelheid 4. Jy kan ook met trolley P uitwerk, maar onthou die rigting van die krag gaan dan verkeerde kant om wees, want die rigting van die krag op Q beteken jy moet Q se massa daarin vervang om die korrekte rigting te kry. As jy P se massa in vervang, gaan jy wel die regte waarde kry, maar jy sal die rigting moet omswaai. Die grootte van hierdie gemiddelde krag is dan 8 Newton. Is hierdie botsing elasties? Verduidelik die antwoord. Beide van hierdie trollies het voor die tyd stilgestaan. Beide van hierdie trollies het na die tyd beweeg. Met ander woorde, die snelhede het verander van 0 na spesifieke waardes toe. En dit beteken die kinetiese energie voor en na die botsing is nie dieselfde nie. So dit was nie 'n elastiese botsing nie. Ons kyk na voorbeeld 5. 'n Sokkerspeler skop 'n bal met 'n massa van 0,45 kg ooswaarts. Die bal beweeg teen 'n snelheid van 9 meter per sekonde horisontaal in 'n reguit lyn sonder om die grond te raak en gaan in 'n houer in wat op sy sy in rus lê. Die massa van die houer is 0,2 kg. Daar is dus geen wrywing nie omdat die bal nie kontak maak met die grond nie. Die bal sit na die botsing in die houer vas en die bal en die houer beweeg saam. Ons ignoreer alle wrywing en rotasie-effekte. Die eerste vraag sê, bereken die grootte van die snelheid van die balhouerstelsel onmiddellik na die botsing. Wet van behoud van momentum, en ons kan die waardes vir onsself organiseer. Die bal met 'n massa van 0,45 beweeg teen 9 en die houer staan stil. Na die tyd sit hulle aan mekaar vas, so hulle beweeg dus met een gesamentlike snelheid. As jy dit eerder vir jouself op so 'n manier wil organiseer, is jy baie welkom. Maak seker dat jou voetskrifte korrek en volledig is. Jy kan baie maklik by hierdie stap punte verloor as jou voetskrifte nie reg is nie. Ons vervang ons waardes in die balse momentum,
die houersin wat nul is, en die gesamentlike momentum na die tyd. Die waarde van V wat jy kry is 6,23 meter per sekonde. Bepaal nou deur middel van 'n geskikte berekening of die botsing tussen die bal en die houer elasties of onelasties is. Jy moet dus 'n gevolgtrekking maak. Wat beteken jy moet eers 'n berekening doen, dan moet jy waardes met mekaar vergelyk en op grond daarvan 'n gevolgtrekking maak oor die botsing of dit elasties of onelasties is. Ons begin met die berekening. Kinetiese energie is 1/2 mv kwadraat. Die totale kinetiese energie voor die botsing is die bal se kinetiese energie wat 1/2 maal 0,45 maal 9 kwadraat is en die houer se kinetiese energie wat 0 is. Dit gee vir my totaal van 18,225 joule. Na die botsing beweeg hulle saam as 'n eenheid. So ek het 1/2 mv kwadraat en ek tel die twee massas by mekaar en ek gebruik die antwoord van my vorige som, die snelheid na die botsing 6,23 meter per sekonde kwadraat. Dit gee vir my totale kinetiese energie van 12,6. As ek nou hierdie waardes met mekaar vergelyk, beteken dit die kinetiese energie voor die botsing is nie gelyk aan die kinetiese energie na die botsing nie. En daarom kan ek 'n gevolgtrekking maak om te sê dat die botsing onelasties is. Jy kan nie van die begin af sê hierdie energie is gelyk aan mekaar en dan jouself verkeerd bewys nie. Jy gaan eers die berekening doen, dan die waardes vergelyk en dan 'n gevolgtrekking maak. Ons is by voorbeeld 6. 'n Koel beweeg oos teen 'n snelheid van 480 meter per sekonde. Dit tref 'n houtblok wat aan die vloer vas is. Die koel neem 0,01 sekonde om deur die stilstaande blok te beweeg en verlaat die blok teen 'n snelheid van 80 meter per sekonde oos. Die diagram is vir jou gegee en ons ignoreer ligwrywing. So ons beskou hierdie hele stelsel as 'n geïsoleerde stelsel. Die grootte van die momentum van die koel voordat dit die blok binne gaan is 24 kg meter per sekonde. Vraag 1 sê bereken die massa van die koel. As hulle dus vir my die momentum voor die tyd gegee het, maar hulle het ook vir my die snelheid voor die tyd gegee, is dit 'n eenvoudige berekening om te sê die momentum is 24, die snelheid is 480, wat is die massa van die koel? Op hierdie stadium werk ek nie met die hele stelsel nie. Dit is nie nodig nie, want hulle het vir my genoeg inligting net oor die koel alleen reeds voor die blok gegee. So die massa van hierdie koel is 0,05 kg. Bereken nou die gemiddelde netto krag wat deur die houtblok op die koel uitgeoefen word. So op die koel beteken ons gaan die inligting van die koel hierin vervang. Kontaktyd is 0,01 sekonde, massa van die koel 0,05. En nou kan jy die eindsnelheid van 80 gebruik en in hierdie waarde kan jy die 24 in vervang wat hulle vir jou gegee het of jy kan die 480 in vervang wat hulle vir jou gegee het. Dit gaan jy natuurlik ook met die massa vermenigvuldig, want dit is M maal VF en M maal VI. Jou antwoord wat jy hier kry is minus 2000 Newton. Weereens is dit belangrik om daardie antwoord neer te skryf indien jy dit nodig het vir 'n volgende berekening. En dan ook die interpretasie omdat dit 'n vektor is. Ons het die waardes na die oostelike rigting toe as positief gekies. So die feit dat hierdie antwoord 'n minus is, beteken die krag is in die westelike rigting. Voorbeeld 7. 'n Onderwyser gebruik twee trollies om die beginsel van behoud van lineêre momentum te demonstreer. Die onderwyser plaas eers die trollies A en B 'n afstand van mekaar op 'n plat wrywinglose horisontale oppervlak.
Die massa van trolley A is 3,5 kg en B is 6 kg. Trolley A beweeg na trolley B toe teen 'n konstante snelheid. Die tabel hieronder toon die posisie van A vir tydintervalle van 0,4 sekondes voordat dit met trolley B bots. Gebruik die tabel hierbo om te bewys dat trolley A teen 'n konstante snelheid beweeg voordat dit met trolley B bots. So, konstante snelheid beteken ons gaan die verplasing teenoor tyd uitwerk. En die eerste stel waardes in die tabel gee vir ons 'n snelheid van 0,5 meter per sekonde. Hoe weet ek dat dit 'n konstante snelheid is? Jy gaan nog 'n stel waardes moet uitwerk om dit te vergelyk voordat jy by 'n gevolgtrekking kan uitkom. En dit kan dalk vir daardie gedeelte konstant beweeg, maar wat van die laaste gedeelte? So in hierdie geval, as daar 3 stelle waardes vir jou gegee word, moet jy al 3 berekeninge doen. Dit is eenvoudig genoeg om te herhaal, maar jy moet al daardie waardes met mekaar vergelyk om te sê dat hierdie trolley die heeltyd teen 'n konstante snelheid beweeg. By tyd 1,2 sekondes bots trolley A met 'n stilstaande trolley B. Die botsingstyd is 0,5 sekonde en daarna beweeg die twee trolleys saam. Bereken die grootte van die gemiddelde netto krag wat deur trolley A op trolley B uitgeoefen word. So, ons moet eers uitwerk wat is die snelheid na die botsing voordat ons die netto krag kan uitwerk. Voor die botsing beweeg trolley A, die 3,5 kg trolley, teen 0,5 meter per sekonde. Dis daar die 3 klein sommetjies wat ons gedoen het. En onthou, trolley B staan stil. Na die tyd beweeg hulle saam, so ons gaan die twee snelhede by mekaar tel as 9,5. Gebruik jou sakrekenaar, 3,5 vermenigvuldig met 0,5 gedeel deur 9,5. En jy behoort uit te kom by 'n antwoord van 0,184 meter per sekonde. Nou is ons gereed om die netto krag uit te werk. Op trolley B gaan ons dus B se waardes in vervang. Sy massa is 6, eindsnelheid 0,184 en beginsnelheid 0 omdat dit stil gestaan het. Die kontaktyd was 0,5. Die netto krag wat ek kry is 2,21 Newton. Ons sluit af met 'n paar meervoudige keusevrae. Die netto krag wat op 'n voorwerp inwerk is gelyk aan die. Hierdie is een van die eksaminator se gunsteling vrae en dis belangrik dat jy hom altyd onthou. Netto krag alleen aan een kant van die vergelyking beteken aan die regterkant van die vergelyking deel ons met tyd. En onthou wat het ek al 'n paar keer vir jou gesê, die oomblik as jy deel met tyd is jou sleutelwoord in die definisie tempo. Tempo van verandering in momentum. Ligkussings in moderne voertuie verskaf ekstra veiligheid tydens 'n ongeluk. Die stelling hieronder is deur 'n leerder gemaak om te verduidelik hoe ligkussings beter veiligheid tydens 'n botsing kan verseker. Wanneer ons kyk na ons formule vir impuls, weet ons die krag is ewe groot en in die teenoorgestelde rigting. Jou kontaktyd is ook dieselfde. Maar wat gebeur nou as ons 'n ligkussing het? Die hele rede vir 'n ligkussing is om daardie kontaktyd te probeer langer maak. As die antwoord nog steeds dieselfde moet wees in terme van die verandering van momentum. Die massa het nie verander nie en die verandering in snelhede is presies dieselfde. Beteken dit as ons die kontaktyd langer maak, gaan die krag kleiner word? Wat beteken die persoon behoort minder beserings te kry? Die kontaktyd word langer. Vergelyk dit met 'n persoon wat bots teen 'n stuurwiel en 'n persoon wat in 'n ligkussing inbeweeg, wat kan induik. Die feit dat daardie kussing kan induik en sagter is,
beteken die tyd wat jy in kontak is met die kussing is langer as die tyd wat jy in kontak sou wees met die stuurwiel. So ja, jou tyd neem definitief toe en daarom neem die krag af. Hierdie twee waardes is aan dieselfde kant van die is gelyk aan en is dus omgekeerd eweredig aan mekaar. Maar die impuls is die produk van hierdie hele linkerkant. En dit het nie verander nie, want die verandering in momentum was nog steeds dieselfde. So slegs stelling 1 en 2 is korrek. Bal M wat teen spoed V na regs beweeg, bots met 'n stilstaande bal N op 'n gladde horisontale oppervlak. Onmiddellik na die botsing kom M tot rus en N beweeg dan regs met 'n spoed V. Watter een van die volgende stellings is korrek? Ons kan 'n uitgebreide stelling vir ons wet van behoud van momentum skryf. Maar wanneer jy gaan invervang, sal jy sien M beweeg teen V en N staan stil. Na die tyd gaan M stil staan en N beweeg teen V. Hieruit kan jy dus baie duidelik sien dat jou momentum behoue gebly het omdat die massas ook gelyk is. Wat nou van die kinetiese energie? Want ons stellings gaan oor momentum, kinetiese energie en massas. As die massas dieselfde is en die momentum bly konstant, kan jy sien die snelheid voor die tyd is V en na die tyd ook V. Wat beteken ons kinetiese energie van 1/2 mv² gaan ook dieselfde bly. En daarom is nommer C ons finale antwoord. Twee trollies X en Y met massas M en 2M onderskeidelik word deur 'n saamgeperste veer tussen hulle aan mekaar gehou. Hulle is aanvanklik in rus op 'n horisontale vloer. Ignoreer die effekte van wrywing. Die veer word nou ontspan en val grond toe, terwyl die trollies uit mekaar beweeg. Die grootte van die momentum van trollie X, terwyl dit wegbeweeg, is wat? Jou sleutelwoord is daar, momentum. Onthou, as die een trollie 'n bepaalde momentum het, en voor die tyd was hulle gesamentlike momentum 0, dan gaan die ander trollie dieselfde momentum hê in die teenoorgestelde rigting. En dit is waarom ons antwoord D is. Hulle massas gaan verskil en hulle snelhede sal verskil, maar hulle momentum sal dieselfde bly. 'N voorwerp met massa M teen snelheid V bots kop aan kop teen 'n voorwerp met massa 2m in die teenoorgestelde rigting V. Onmiddellik na die botsing beweeg die kleiner massa teen 'n snelheid V in die teenoorgestelde rigting en die groter massa word tot rus gebring. Watter een van die volgende is korrek? As ons hierdie waardes wat hulle so mooi op die diagram vir ons gegee het hier in vervang, kan jy sien die linkerkant van ons vergelyking gaan uitwerk op minus mv. Die regterkant van ons vergelyking werk ook uit op minus mv, wat bewys dat die momentum behoue bly. So dis antwoord A of C. Wat nou van ons kinetiese energie? Die meganiese energie sluit gewoonlik potensiële energie ook in, maar onthou hierdie voertuig het glad nie vertikaal beweeg nie, so ons kyk eintlik net na die kinetiese energie. Voor die tyd sou hier 1/2 mv² wees en hier nog 'n keer 1/2 mv². En na die tyd is daar slegs 1/2 mv². So jou kinetiese energie gaan nie behoue bly nie en die finale antwoord is C. Twee motors, P en Q, wat in reguit lyn beweeg, het dieselfde momentum. Maar die kinetiese energie van Q is groter as die kinetiese energie van P. Watter een van hierdie stellings is korrek? As ons kyk na ons formules vir momentum en kinetiese energie, kan jy sien, as hulle dieselfde massa het, gaan hulle outomaties ook dieselfde spoed moet hê.
want anders gaan hulle momentum nie dieselfde wees nie. Maar as dit die geval is, gaan hulle kinetiese energie ook dieselfde wees. En dit is nie wat in die stelling gegee is nie. Die kinetiese energie van Q is groter. So dit beteken stelling B en D is outomaties verkeerd. Hulle massa en spoed moet verskillend wees. Ek het eenvoudige getalle gebruik om dit vir jou te demonstreer. Gestel die een voorwerp se massa is dubbel die ander voorwerp se, dan sal sy snelheid weer die helfte wees van die ander voorwerp. Gebruik nou hierdie waardes om die kinetiese energie uit te werk. Dan kan jy sien die een voorwerp se kinetiese energie sal 1/2 mv² wees. Die ander een se kinetiese energie gaan in totaal die helfte wees van die ander voorwerp se. Want jy gaan hier met 1/4 en daar met 2 vermenigvuldig. 2 × 1/4 gee vir jou 1/2. So as die kinetiese energie van Q groter is, beteken dit hierdie waardes wat ek hier het, stel Q voor. So watter een van stelling A of C is dan korrek? Het Q 'n kleiner massa of het dit 'n kleiner spoed? En vergelyk dit nou met daardie waardes, dan kan jy sien Q se massa is die helfte van P se as ek volgens hierdie waardes werk. So ons weet ten minste Q se massa sal kleiner wees. Leerders voer 'n eksperiment uit deur 2 identiese trollies elk met massa M te gebruik. Dis gerangskik soos in die diagram en hulle is aanvanklik in rus. Die saamgedrukte veer word ontspan en die enkel trollie beweeg met momentum P na links. Wat gaan die momentum van die 2 trollies wees wat na regs beweeg? Onthou, wet van behoud van momentum, opsie B. Die massas gaan verskil en die snelhede gaan verskil, maar die momentum gaan dieselfde wees net in teenoorgestelde rigtings. Baie dankie dat jy saam met my gewerk het deur momentum.